Goeienaand en welkom by die Weersentrum aan die einde van nog 'n baie warm dag. Donderstorms het vanmiddag opgesteek oor Noordwes, Gauteng, asook dele van die Oos-Vrystaat en ook Mpumalanga, maar dit het baie warm en droog gebly in die Limpopo provinsie. Ons verwag vandag bietjie reën langs die noordkus van KwaZulu-Natal met motrreën môreoggend teen die oostelike plateaurand. Daarna sal donderstorms weer in 'n soortgelyke gebied as vandag opsteek, terwyl dit droog bly oor die noordelike gebiede. Dit gaan môre bloedig warm wees oor die westelike binneland. Dit gaan gepaard met 'n sterk wes tot noordweste wind en die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku môre teen 'n hoë brandgevaar oor die westelike gebiede. Daar is ook 'n adviesberig dat hittegolftoestande oor die noorde van Gauteng en die westelike Bosveld gaan voortduur tot volgende week Dinsdag. Maksimum temperature gaan môre nie net hoog wees oor Gauteng nie, maar ook oor KwaZulu-Natal. Maksimums kort diskant 40 grade word oor die binneland verwag met enkele donderbuie, maar geen reën langs die kus nie. In die Oos-Kaap verwag ons 'n baie warm sonnige dag, 40 grade in Adelaide, 28 in Oos-London. Dit gaan nie net oor die binneland warm wees nie, maar ook langs die kus in Port Elizabeth. Langs die Suid-Kaapse kus verwag ons egter koeler toestande met minimum temperature van 14 grade in George. Koeler weer langs die Suidweskus as vandag, 27 grade in Kaapstad, maar dit gaan baie warm wees oor die binneland. Na 'n koel oggend, 'n warm middag in Sutherland met 'n maksimum van 32 en enkele donderbuie kan in die omgewing van Postmasburg voorkom. Die Vrystaat gaan warm en droog wees in die weste, tesame met 'n sterk wind, maar oor die Oos-Vrystaat verwag ons enkele donderbuie. Daar is ook 'n 40% kans vir donderstorms in Noordwes. Dit gaan 'n warm nag wees met minimum temperature wat draai by die laer 20s. In die Limpopo provinsie verwag ons gedeeltelik bewolkte weer, bietjie motrreën in Tzaneen aanvanklik en enkele donderbuie oor die westelike Bosveld. Motrreën aanvanklik teen die oostelike plateaurand, enkele donderbuie later, maar dit gaan ook 'n baie warm dag wees in die Laagveld. In Gauteng verwag ons 31 grade in Johannesburg, 33 in Vereniging en daar's ook 'n 40% kans vir donderbuie. Dit bly baie warm in Namibië, hoë oggendtemperature in Mariental en Keetmanshoop. Enkele donderbuie word vanaf die suidelike binneland tot in die verre noorde verwag. Oshakati môre middag met 'n maksimum van 39. Die wind gaan sterk waai oor die westelike binneland, veral in De Aar en Sutherland, en ons verwag 'n taamlik sterk noordooste wind langs die KwaZulu-Natalse kus. Baie warm toestande duur voort oor 'n groot deel van Suid-Afrika, soos wat ons nader aan die naweek beweeg. Kaapstad met 'n bietjie oggendreën, maar ons verwag dat die reën opklaar teen Sondag en dan sal dit uitbrei na die ooskus. Dis al vanaf die Weersentrum. Geniet die aand verder.